Hallo julle, dit is Willem Botha hier. So en ek is baie opgewonde want ek is hier om julle te vertel van nog 'n aanlyn konsert. Yay! Yes, die 3de Oktober doen ek en ons span by CO Productions vir julle 'n ongelooflike lekker verskeidenheid konsert van verskillende kunstenaars. Waar ons elkeen ons eie grootste song sing, maar ook duette doen. So dit gaan 'n ongelooflike lekker konsert wees. 3 Oktober om 7:00 die aand. Die kaartjies is slegs R50 en vir R50 kry jy vir my, vir Robbie Wessels, vir Lia, vir Andre Swarts, vir Reinhard Higu, vir Lee Scott, vir David en Bianca LaGrange. Dit gaan 'n ongelooflike lekker konsert wees. Jy kan die kaartjies gaan koop by coproductions.co.za. So, dis 3 Oktober, 7:00 die aand vir slegs R50. Lockdown, lekkerte. Sien julle daar. Bye.